Ons moet hulle tog net nie kwaad maak nie. Kom ons hou ons geloftefees, ons kom ons verpligtinge teen ons Skepper na, maar kom ons maak nie die regering kwaad nie. Die regering mag ons kwaad maak, laat die regering ons maar misbruik, dis reg. Maar o, ons moet dit tog net nie doen nie. Ek sal nie met trots op so 'n geloftefees kan staan en terugdink nie. Ek kan nie my Skepper so verloon nie. Ek kan nie myself so verraai nie. Dit was werklik waar vir my 'n vernedering. Dat mense wat so redeneer, kruiperig, onderdanig, in die eerste plek gedink het dat ek sal sodanige geloftefees bywoon en toespreek. En hiermee het ek my standpunt rondom dit baie duidelik gestel.